moeilijke week gehad. Staan op jouw voeten. Amen. Nou, die van u wat nou zit, ga nou voor hulle wat staan, goeie aanklap gee. Die Heer het hulle deurgedra. Amen. Praise the Lord. You are here by grace. Amen. En die God wat julle tot hier toe gedra het, is die God wat julle gaan verder dra. Amen. He's an awesome God. He's a marvelous God. He's an excellent God. Ek wil aan die kerkraad, die leadership, senior leadership, al ons leiers, Pastor Mars en sy vrou, Pastor Perrins en sy garde, Pastor Oppels en sy vrou, Rebecca Steel, al ons besoekers, ons studente, baie welkom vanoggend in die huis van die Here. U wat livestream, u is gegroet in die mooie naam van die Here. God is 'n goeie God. He's an awesome God, he's a marvelous God, he's an excellent God. Die Here is getrou, die Baris. Ek weet nie waar sou my lewe gewees het as dit nie op die mic vir die Here was nie. Ek weet nie waar sou ek vanmôre gewees het as dit nie vir die Here was nie. Maar nou toe mense Jennifer op jou opgegee het, gesê dat daar gaat niks word nie. Jy gaan dit eers maak tot op die college. Jy het gesukkel op skool, maar die Here is getrou. Nou kan ons hierdie getroue God net 'n goeie prys gee. Halleluja! Geliefdes, ek praat met julle afgelope paar Sondae oor 2 Timoteus 3 vers 16. Hy trustworthy word, 'n betroubare woord. Wie van julle geniet die bediening van die woord? Jy help het vir iemand? Amen, amen. Die woord moet jou help. Die woord moet jou challenge. Die woord moet jou voor die bors gryp en sê, maak reg. Halleluja, ons kom hier vir soetsappige voorietjies nie, amen. En jy huis kry en gaan 'n kar kry en jy Here gaan jou, nee, ek is hier vir die nie. Ek is hier om vir jou te sê, al kry jy nie die goed, die Here bly die Here. Halleluja. Voertuig kry of 'n kar kry of jou besigheid prosper nie, die Here is die Here. Hy is God van sy woord. Want jy sien geliefdes, in die oë van die Here is ons allemaal gelyk. By God is al die rykes en armes en ongeskoeldes en ras en kleer nie, by God is ons allemaal gelyk. Ons is allemaal sy kinders. Daar gaan nie bo apostels en bishops en al die klomp swaar gewigte van die Here bo in nie. Halleluja, oliedromme van die Here, damwalle van God, nee, dis God sit. 2 voornames en 10 voornames van die Here. As die pinkstermanne nou klag en groet, daar's 'n klomp gereedskap in die huis. Buite is en skroewe en goed. Amen. 2 Timoteus 3, 16, die skrif is op die bord, ek gaan ook vir die paar verse lees. Vader, ek dank u vir die woord. Ons is lief vir die woord. Dis die enigste hoop wat ons kan help. Dis die rigtinggewer, die padaanwyser, die een wat ons terugroep as ons afdwaal, die een wat ons die pad wys na saligheid. Dankie vir die lam van God, Jesus ons verlosser, wat in die hemel gekom het en ons uit die sonde verlos het. Ons het in sonde gelewe, maar het ons vry kom maak. En wat kan ons die Here vergelde vir al sy weldade? Ons moes vanoggend Here in 'n smokkelhuis gelê, wakker geword het langs 'n ander vrou, verslaaf aan drank en dwelms gewees het, maar die Here het ons begenadig, het ons begenadig, Here, het ons opgetel toe ons nog sondaars was.
was Godhaters, Godloonaars, voor niks met u te doen gehad het nie. Maar die Bijbel sê, u het ons eerste lief gehad. Ek is dankbaar vir die redding van my siel vanmôre. Ek is dankbaar dat ek die woord kan lees, wat in staat is om my siel te voet en te red. Help ons vanmôre, Here, in Jesus naam. Die hele skrif is deur God ingegee, as nuttig tot lering, tot weerlegging, tot terechtwijsing, tot onderwijsing, in die gerechtigheid. Every scripture, the American Standard Version, is inspired by God. Profitable for teaching, for reproof. Last week I spoke on reproof. Today I'm going to speak on correction. For instruction, which is righteousness. Every scripture, contemporary English version, in the Word of God, is useful for teaching and helping people and for correcting them and showing them how to live. Ek hou van hierdie vertaling. Hierdie vertaling sê that the word is profitable for correction and helping us, showing us how to live. As jy kind van die Here is, kan jy nie lewe soos jy wil nie. Die woord van God leer jou hoe om te leef. Die insettinge en die verordeninge van God leer jou hoe om te leef. Terechtwijsing in baie kerke en in baie mense se lewe, Pastor Mars, het 'n vloekwoord geword. Baie mense hou nie meer daarvan om terechtgewys te word nie. Wil reg wees in hulle eie oë. Hou nie van vermaning nie. Hou nie van terechtwijsing nie. Die woord is nuttig vir terechtwijsing. It is for correction. The word of God has the power to correct things in my life. Sekere mense wil net sekere goed in die Bybel. Hou so die vyerboom die bot en al hierdie goed in. Maar ons bly verby die vermanings en die terechtwijsing van reg lewe. Versoen, maak reg, lewe reg met jou vijand. En ons wil al die soetsappige, maar die hele skrif is ingegee om my lewe te rig en om met my te praat. What is the word correction? What does it mean? It means to straighten up your life or to make straight something that is crooked, to make it straight. Rectification. Rectification is an action of putting something right. Die woord van God het die vermoë om dit wat skeef is reg te maak. Ons lewe was skeef deur sonde. Toe ons die Here ontmoet, toe word ons lewe reggedraai. Ons het daarom sê die Bybel, ons het gedwaal soos skape. Ons het die rigting gehad nie. Ons was rigtingloos. Ons wiele was kronkel. Maar die woord het my kom regdraai. Daarom is die woord nuttig om jou te draai. Reformation means it's an action or a process. Reforming an institution or practice. Wat gebeur? Dit is hoekom die kerk kan nie lyk soos die wêreld nie. Kan dit 'n tydelike verskil wees in die rigting van die wêreld en die rigting van die kerk? We need to speak out to the evil and ungodly things in this world, and the church needs to give direction to sinners and ungodly living. It's utmost important that the Church of God needs to be people whose life has been transformed by the power of the Holy Spirit. They can nie 10 jaar en 15 jaar by die Here is en nou nog sukkel en elke keer altaar te kom vir dieselfde goedie. Kyk wat sê Johannes in Johannes 1:23. Johannes is in die Jordaan besig om te doop. Hy sê, hulle vra vir hom, wie is jy? Hy
sê ek is die stem van die een wat roep in die woestyn. Wat was Johannes se boodskap? Hy sê maak die pad van die Here reguit. Soos Jesaja die profeet geprofeteer het. I am here to say make straight the way of the Lord. Die American Standard Version sê make straight the way of the Lord. Contemporary English Version sê I am the one shouting in the desert, get the road ready for the Lord. Toe Johannes kom toe vra hulle vir hom, wie is jy? Hy sê ek is nie die Christus nie, maar ek is een wat roep. Kry hulle lewe in orde. Johannes kom en sê julle moet omdraai. Julle lewe verkeerd. Hy sê, make straight the way. Straight means extended or moving uniformly in a direction, in the right direction, or one direction only. Toe ons, ek dink volgende toe ek nog weer die notas gaan, toe dink ek, toe ons allemaal op SAP A was, en die juffrou vir ons geleer in een reguit lijn. Ja. En as ons geloop het, dan loop sy achter, dan kyk sy. En as ek uit die lijn uit geloop het, dan sê sy, red jy in die lijn, dan moet ek inskui van iemand, hou my dop. It's a right line. The church of God has only one line, straight line. It is walking to the righteousness of God. Een lijn. Nie twee, drie, vier, weer nie. Dat is net een lijn. En dat is die lijn na gerechtigheid. Not a crooked way. Straight means to make level. Technically to steer. It was. It had no levels, but we are in the right level. En toe Johannes hierdie goed met hulle praat en hierdie goed aan hulle bekend maak, vra hulle vir Johannes, hoe gaan ons dan hierdie reguit lewe kry? En toe Johannes met hulle praat, vra hulle vir hom, hoe gaan ons maak? Op die oomblik die volgende dag sê die Bybel, kom Jesus aangeloop. Johannes sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wereld wegneem. Johannes sê eindelijk, draai na hom. Keer terug en volg hom. Johannes sê, he is the one, Christ our Messiah, who showing us the right way. En toe Jesus kom, toe implementeer hy a new way of living. Dis al Pinksterkoortjie wat ons jare gesing het in die Pinksterkerk, wat gesê het, I have a new way of living, I have a new love divine, I have a fruit of the spirit, I'm abiding in the vine. Luister mooi, Jesus came and he introduced the new way of living, a godly lifestyle, a holy lifestyle, a lifestyle influenced by the word of God. Mense sê vandag nie, ons Williamse is sikke mense, ons Davidse is sikke vullisse, ons Jones is so, nou, sy was so, sy is verander, kan nie meer so wees nie. Your life has been changed by the power of the Holy Spirit. As hulle na jou kyk, dan moet hulle sê, jy is Susie Jonesy, jy is anders. Preachers today, and I say this with very sadness, even to the pastors in here, there is a very sad thing today in our lives, even in the church. Pastors and many preachers preaching the pursuit of happiness rather than the pursuit of holiness. Ja. Joel Osteen is een van die manne wat preek en sê, dis hoekom ek sê, en ek sê dit met groot respect, Joel Osteen is not a pastor. He's a motivational speaker. He's preaching, have your best life now. Die Here sê, in hierdie wereld gaan hulle verdrukking lê, hoe goeie moed, hy kan hierdie wereld oorwin. Nie allemaal van ons gaan ryk wees nie. Nie allemaal van ons gaan die karre ry waar ons gedroom en gepit het nie. Maar een ding weet ek, dat Jesus sê, hou goeie moed. Ek het hierdie wereld oorwin, en ek is jou God. Alleluia, as ek die brood het nie, dan hou ek moed.
love him. Die nuwe lewe is so interessant dat laat ons domlik in die oë van die wêreld, van die nuwe lewe, ons koordans, maar daar's nog niks om te eet. Ons prys die Here, maar die man wil van jou skei. Halleluja, jy dans voor die Here, jou worship speel, maar jy gaan jou werk verloor. Maar hierdie nuwe lewe is 'n nuwe lewe in Christus. Dis is the new way of living. A new love divine. Dat is een nieuwe leven, een veranderde leven, een leven wat ik heb, al verloor ik mijn huis, mijn kar, mijn geld. Dat is een nieuwe leven, wat mensen niet kunnen verstaan nie. En ik vraag vir jou mama, hoe maak jy jou kinders groot met 60 jaar? Dat sê jy, ek verstaan nie, wat is een nieuwe leven. Ek het dit nie geken nie. Ek en my vrou en my kinders uit huis uit trek jare terug. Dylan en Laura nog klein. En hy oggend toe sy huis leeg, maar luister, ons het nie geweet waar gaat ons bly nie, Anton. Maar voor ons huis leeg maak, sit ek aan my vrok, sien ons nog, hoe sit ons al by die eetkamertafel, en ons salf ons hande, en ons begin te bid. Ons sê, Heer, ons weet nie, waar toe gaan ons nou nie. Maar ons weet wie ons God is. This is a new way of living. A new love divine. A new life is lesser. A new life is. Sy raak jy depresse. As dit nog nie meer goed gaan nie. Sy laat die kinders op jou verkie. A new life in Christus is. Altyd in oorwinning. Altyd in blydskap. Van die blydskap van die Here is my beskutting. Glory for Jesus. Dis die new life in Christus. Dis koninkrykslewe. Koninkrykslewe is in oorwinning. Koninkrykslewe is 'n lewe wat verskil van die wêreld. Koninkrykslewe is wanneer jy na jou vyand toe gaan, wat van jou geskinder het, pastor Perrantje, en jy vat sy hande, en jy sê die Here is vir jou liefde, en ek is vir jou liefde. Dis koninkryk. Dis koninkryk. Nuwe lewe. Nuwe lewe, ek het dit nie geken nie, maar hierdie woord het my geleer, sy met jou naaste liefde, soos jou self, bid die wat beleven, as een nieuwe lewe. New way of living. As my vijand aan die deur klop, dan maak ek die deur oop, en sê, kom in my broer, wat kan ek vir jou doen? It's a new way of living. We do not pursue happiness. We pursue holiness. It's not about happiness. It's about holiness. Because you can be happy and not holy. But you can also be happy and holy unto God. Want ons blydskap is nie gekoppel aan materiële goed nie. Ons blydskap is gekoppel aan die ding. Luister mooi. Kom die Here deur. Dan prijs ik hom. Kom hier in die deur hier. Dan loof ik hom. For it's a new way of living. It's a righteous way of living. It's a new way of living. Ons het dat die geken nie, maar toe die Here aanneem, toe leer die Here my om te vergewe. Die vrou wat in my huwelik gekom het, en met my man getjol het, en wat al die geld gevat het, en as ek loop in die mole, en sy loop hand aan hand met my man, en sy eet al die benefit, dan sê ek, dankie Here. Have a new way of living. Have a new love divine. Have a fruit of the Spirit. And I'm abiding in the vine. 1 Petrus 1:15 sê, maar soos hy wat julle geroep as heilig is, moet julle in julle hele lewenswandel heilig wees. Die woord kan nie verander, die woord kan nie verander nie. Soos julle God heilig is, moet julle in julle lewenswandel heilig wees. Holy loving. Holy in my marriage. Holy in my lifestyle. Holy in my conduct. Holy when I'm a father and I'm leading my children. I'm holy as a father. I'm holy as a mother when I'm leading my children. I'm holy and I respect the orders of God. Soos hy wat heilig is, julle geroep word, moet julle heilig wees. Die woord wat hy aan ons gegee het,
heilig. Romeine 1 vers 2 sê die volgende, want hy tevore beloof het die profete in die heilige skrifte, which is the promise of all his prophets in the Holy Scripture. Therefore, it's utmost important, Bible-believing Christians, that you read your Bible and you allow the word to change your life. Die Here werk nog aan ons as ons 'n konstruksie. Ek sê nog elke dag vir die Here, daar's nog 'n ding wat die Here in my moet werk. Ek raak nog 'n bietjie baie ongeduldig gestel in dit nie. Maar die Here, ek sê elke dag, Lord, work in me and make me holy. Ek is nie gefokus wat aan ander mense se lewe aan gaan nie. Hier binne moet die Here werk en God moet my verander. Romeine 7 vers 12 sê, dis die wet heilig en die gebod is heilig, regverdig en goed. Die woord van God is heilig. And the more I read the word, the more I see the holiness of God in the word. Daarom geliefde, hoe meer ek die woord lees, kom die heiligheid van God in die woord voor die dag. En as die heiligheid van God, as iemand in 'n spieël kyk en jy sien jouself, maar ons kyk, dis 'n spieël. Wanneer ek van hierdie kant staan en ek kyk in die heiligheid van God, dan is die heiligheid van God wat my lewe aanspreek en verander. As die vrou mos daar staan, na sy make-up opgesit het, dan kyk sy in die spieël en sê sy, wag, hier het ek 'n foutjie gemaak, daar moet ek nou weer 'n bietjie oë haar of iemand anders. Nou dit is so wanneer jy kyk in die woord van God met jou praat. In Matteus 5:21 tot 23 word die heilige lewenswandel aan ons meer duidelik gemaak. Julle het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie doodslag nie. Maar elkeen wat doodslaan moet verantwoorde doen voor die gereg. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoorde doen voor die gereg. Elkeen wat vir sy broeder sê rake moet verantwoorde doen voor die groot raad. En elkeen wat vir sy sê jou dwaas moet verantwoorde doen voor die Elsevier. God wants us to live a life of holiness. It's not easy, but it's the right way to live. It is a godly way to live. And therefore, young people, I want to urge you, young people, be holy, young people. Young mense wat die heiligheid van God lief het. Want is die heiligheid van die Here wat my gaan beskerm. Is die heiligheid van God wat my gaan help, dat ek 'n change lifestyle sal hê. In Johannes 8 vers 11, luister. Bring hulle 'n vrou wat in hoerery betrap is na Jesus. Bring haar in die midde. En toe hy opkyk, vraag hy vraag, as 'n baie belangrike ding wat Jesus vir haar sê. Hy vraag vir haar, vrou, waar is jou beskuldiges? Sy kyk om, sy sê, Here, is niemand nie. Wat sê hy vir haar? Ek oordeel jou ook nie. Maar hy stop nie daar nie. Hy sê, vrou, gaan heen. Sonde gebeur nie. Stop met die ding waarmee jy besig is. En dit is van die kerk van die Here moet preek. Stop met die ding waarmee jy besig is. Hou op. Los het. Niemand sien jou nie. Maar die Here weet van jou. Hy sê vir, ek oordeel jou ook nie, maar moenie meer sondig nie. Kyk wat sê Jesus vir die man wat hy gesond maak in Johannes 5:14. Jesus soek hom in die tempel en toe hom kry, toe sê hy vir hom die volgende, hy sê, daarna het Jesus hom in die tempel gekry en vir hom gesê, kyk, jy het gesond geword, moenie meer sondig nie. Hy gaan verder as wat hy vir die vrou gesê het, hy sê, hoekom nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Amen. Sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Sodat, hoekom moet ek op pastoor, hoekom moet ek nie op met die sonde, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Stop sinning. Stop doing what is wrong in the eyes of God. Jesus sê van, kyk, het gesond geword. Hy sê van die volgende, hy sê,
hou op sondig, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Daarom dierbaar is, om te speel met sonde is 'n gevaarlike ding. Om sonde te entertain in jou lewe is 'n bitter gevaarlike ding. Jesus sê vir hom, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. In the presence of God there's life. In the absence of God there's death. Die eerste ding wat met 'n kind van God kan gebeur is wanneer jy aangegaan het met die ding waarmee jy besig is en jy voor die regterstoel van God kom en die Here vir jou sê, gaan weg jou vervloekte jy nog nooit geken nie. Dan sê die Bybel, dan gaan ons uitroep in die naam, Here, dat ek duivels het gedryf, in die naam het ek die dooies opgewek, in die naam het ek gepreek. Gaan weg, vervloekte. Ek het jou nog nooit geken nie. Die eerste ding van die hel is nie die vuur nie. Die eerste ding van die hel is om uit Godse teenwoordigheid verbant te wees. Gaan weg, jou vervloekte. Want toe ek met jou praat en jou waarsku, stop. Hou op. Moenie aangaan nie. Het jy nie gehoor nie. En soms dinge het 'n manier om uit te kom op 'n slegte tyd. Because do not entertain sin. Ek sluit af en ek vraag elke dag Pastor Perrinson, manne van die Here, vraag elke dag vir die Here, maak my heilig. Ek en my vrou is in 'n dorp, gaan die dorp so naam noem nie. Ek preek daar, ek is klaar, ek preek daar. En toe ek klaar gepreek het, toe gaan ons na die man van die Here se huis en ons eet en ons drink koffie. En die vrou vertel vir ons hierdie ding. Sy sê vir my, pastoor, so ek na hierdie gemeente toe kom, Pastor Mars, ontmoet ek 'n vrou. En ek is besig in die kerk, en my vrou is besig in die kerk, ek is besig met die kerk, en my vrou, as ek saans van die kerkraadsvergadering afkom, as my vrou by die vrouebediening, en so gaan dit aan. Hy sê my, pastoor, terwyl ons eet, ontmoet ek 'n vrou wat 'n huweliksprobleem het. En ek begin dat te beraad, counselor. Sy voel so dat het tyd raak dat ons mekaar op verskeie plekke meet en ek met haar praat. En sy kla net oor haar man en dit en daai. Hy sê, man van die Here, en ek raak betrokke by die vrou. And nobody knows. En ek gaan aan met die vrou dan. En ek gaan aan met die vrou dan. Jy weet nie, as 'n kind van God deur die gees van die Here gewederbaar is, as die stem van God altyd daar om te waarsku. Maar die sonde druk ons die stem van die Here. Hy sê, die Here praat met my wanneer ek met die vrou staan en met haar gesels, dan waarsku God my, maar met sy stem doodgedruk. Hy sê, soveel so sak ek in 'n verhouding wat ek nie kon keer nie. En dan kom ek, sondag preek ek, en dan sit sy daar. Maar dis nie die story, ek wag het klaar, die ding wat my eindelijk gesak het, die ding wat my eindelijk gesok het, hy sê die Here praat met hom, maar hy gaan na sy vrou en hy bely, en hy sê vir, ek is in hierdie verhouding, en hy sê vir, God het met my gepraat, sy sê vir hom die volgende woorde, die eerste sondag, toe jy op die kansel klim, en daar staan en preek, luister, sy sit langsam man, toe sê sy vir haarself, hy gaat my man wees.
you not even fear God? Playing within the house of God with sin. En toe die vrou dit verkom, was haar konsekwensies. En hy verloor die ministry. Hy verloor amper sy huwelik. Maar dit is wat ek vanoggend vir sê is. There's a cry of the church. Not a pursuit of happiness. A cry of holiness. Wees heilig. Die kerk moet soos 'n stem van Johannes het, wat sê roep aan hierdie wêreld, wees heilig. Want God is heilig. How can we ever preach a holy God to a world out there if we do not portray holiness? Die ander ding wat die baie kerke vandag op ons baie mense sit, hulle besittings, hoe meer geld en huis en kar het, hoe meer heilig is jy. Dis 'n lieg. Holiness is nie in jou besittings nie. Holiness is in jou wandel met God. Jou gehoorsaamheid aan die gees van die Here. Vader, met my praat, dan bekeer ek, dan val ek op my knieë, dan smeek ek vir genade. Dan sê die Here, vergewe my. Holiness is iemand wat sensitief is vir die Heilige Gees. Die Here het met my gepraat en ek huil voor God vir vergifnis en genade. Hierdie woord, geliefdes, ek het verlede week gesê en ek sluit af. Verlede week het ek gesê, this world, this word will keep you from sin, but sin will keep you from the word. Hierdie woord ga jou weghou van sonde af, maar sonde ga jou weghou van die woord af. En ek wil vanoggend vir die gemeente vra, die wêreld soek na 'n kerk wat die heiligheid van God kan uitspeel. Our God is a holy God. En hy sê net soos wat hy heilig is, net so moet ons ook in ons hele lewenswandel heilig wees. Ek het nou die dag vir iemand gesê, toe sê van wie hy, ons hoef nie elke dag rond te loop en vir mense te vertel, ons is bekeer. Mense moet ook in ons wandel kan sien. Oh, is iets aan hierdie man, is iets aan hierdie vrou. Hulle lewenswandel is geïmpakteer deur die woord van die Here. Do you have a desire? Ek sê nie perfekkie. Do you have a desire to be holy unto God? Kom ons staan op ons voete, geliefdes. Thank you, Jesus.